Goeiedag. Toe ek nou die dag weer so ry, dink ek weer oor die klippe waarvan ek jou verlede week vertel het. En skielik tref dit my soos 'n emmer water dat ek die vorige dag tydens 'n onder onsie ook 'n paar klippe teëgekom het, en toe moet ek my kop in skaamte laat sak om te sê, maar hierdie keer was ek die klippakker. Want jy sien, ek het 'n paar goed wat my knoppies druk. As jy met my lelik praat en ongeskik of neerhalend is of vir my skree, dan druk ek my knoppies en dan kom van hierdie klippe wat ek amper soos in 'n rugsakkie op my rug saamdra, baie vinnig tevoorskyn, wat in die verhouding tussen ons twee kom staan. En as ek baie haastig is en ek moet goed gedoen kry en ons moet saamwerk en jy kom nie aan die gang nie, ag, ek sal erken, dan kom daar nog 'n klip of drie uit hierdie sak tevoorskyn. Maar toe ek my hierdie klippe van naderby bekyk, toe besef ek nie almal van hulle is regtig klippe nie. Party is wettige, regte klippe. Dis regtige probleme in die verhouding tussen ons. Party is 'n ou klein klippie. Dis so 'n klippie in die skoen. Jy weet, dit is daai goedjies wat ek eintlik kan kies om net uit die pad uit te stoot met my toon of bo oor te trap. Klein irritasies. Ander is kluite. 'n Goed gemikte trap kan daai kluit tot 'n stukkie stof vernietig en dan kan ons aanbeweeg. Jy weet, dis daai goed wat jy was mislik met my, ek was ook nie baie vriendelik terug nie. Ons sê vir mekaar jammer, ons gaan aan en die verhouding is nog steeds daar. Party ander is soos 'n modderbol. Dit laat my so 'n bietjie dink aan 'n voeltjienes wat oor 'n lang tydperk gebou is. En dit is daai goedjies wat gebeur en ek is ontsteld oor iets wat jy gedoen of gesê het. En ek vergewe jou, maar ek vergeet nie noodwendig nie. Ek bære daai stukkie modder in my agterkop. En volgende week as jy weer iets sê of doen, plak ek 'n stukkie by. En nog 'n stukkie, en nog 'n stukkie. Totdat hierdie modderbal eintlik 'n berg word in die verhouding tussen ons twee. Nou moet ek ook erken, daar's party ander wat verskriklike sterk ooreenkomste toon met 'n bolmis. Lekker ou droë beesmis. En dit is dalk net my eie geitigheid wat ek net met 'n ligte stampie uit die pad uit kan stoot en sê, ag, kom dit oor jouself. Jy weet. Ek is so geneig om ander te veroordeel vir die klippe wat hulle in my lewenspaadjie sit. Terwyl ek dalk moet besef dat ek self agter die deur, of in hierdie geval agter die klippe rugsak staan. Mooi loop tot ons weer gesels.